Hi, my naam is Zita en ek het 'n wonderlike persoonlikheid. Ek is geduldig en ek is liefdevol en ek is verskriklik mal om jou met kinders te werk. Ek hou daarvan om te skryf, ek hou daarvan om te lees en ek geniet dit verskriklik om netbal te speel, veral action netbal. En ek het baie ervaring met kinders. Ek het in 'n sonnaarskool gewerk vanaf 2020. Ek het met kinders van die ouderdom van 9 tot 13 gewerk en 5 tot 7 en ek het dit baie geniet. En ek het tuis onderrig kinders in die laerskool met Afrikaans meestal en Engels ook. En ek het dit ook baie geniet en ek het seker gemaak dat hulle hulle huiswerk ook doen, die res van hulle huiswerk. Hoekom moet u my kies om u se ouer te wees? Wel, ek glo 'n ouer is 'n ouer sussie. En ek wil 'n ouer sussie wees vir u se kinders. 'N sussie wat die kinders kan vertrou om enigiets te vertel wanneer die ouers nie daar is nie. En iemand wat hardwerkend is en dedikasie het en gaan seker maak dat die kinders dit geniet om skool toe te gaan en ja, hulle huiswerk doen. Dankie.